Graad 9 SWA Drukskunde, hierdie is hersieningsles nummer 10 en dit handel oor yserosie en afsettingslandvorme. Goed, ek sê hierso vir jou, jy hoef in hierdie video niks af te skryf nie. Vir jou hersieningdoeleindes gaan jy elke keer niks afskryf nie. Hierdie is slegs hersienings van die werk wat ons gedoen het en dis die werk wat ons reeds afgeskryf het. So jy gaan in jou boek net sit en kyk en saam met die video volg. Jy kan slegs terugsit en die video les geniet, kyk net saam met my in jou skrif. Onthou asseblief, baie belangrik, fokus maar op jou assesseringsopdragte. Handig het op die korrekte inhandigingsdatum in en jy handig die papier in by die bus of by die hek. Dit moet 'n harde kopie wees. Baie dankie vir al jou harde werk. So onthou, ons skryf niks af vir hersiening nie. Jy kyk net in jou skrif en jy geniet die video. So ons gaan eers 'n paar definisies doen. So wat is 'n gletser? Dis 'n massa bewegende ysblok. Wat is 'n vallei gletser? Ons noem dit ook die alpynse gletsers in berge. Wat is 'n kontinentale gletser? Dis byvoorbeeld Antarktika. Wat is 'n morene? Dis die afsetting van klippe en grond deur gletsers. En dan voorbeelde van berge waar gletsers voorkom. Ons kry die Alpe wat in Switserland voorkom en die Himalayas wat in Nepal, Rusland voorkom. Gletserskraapmerke, dit is rotse wat teen gletsers vasvries en dit laat skraapmerke agter. Hier is 'n voorbeeld van 'n alpynse gletser en 'n voorbeeld van 'n kontinentale gletser, byvoorbeeld Groenland en Antarktika. Hier is byvoorbeeld skeure in 'n kontinentale gletser. Nou sal jy seker wonder hoe gebeur hierdie skeure. Jy weet mos daar is plate onder die aarde se oppervlak of kors wat deeltyd beweeg. So dit kan hierdie skeure veroorsaak. Plate wat beweeg, tektoniese plate. Dis maar net 'n voorbeeld van die Alpe in Switserland, die Himalayas, Nepal, Rusland. Hier is hoe gletserskraapmerke lyk. Dis nou yserosie landvorme, so yserosie landvorme. Goed, nou ons kry, hierdie gaan nou vir jou vreemd klink, maar kom ons gaan dit gou-gou doen, dan gaan ek vir jou prentjies wys. So wat is 'n trogeinde? Dis 'n styl komvormige holte, so dis 'n bakkie. Dis die beginpunt van 'n gletser. Die sneeu hoop op in 'n holte en dit word ys. 'n Ysskeur. Sodra die gletser begin beweeg, word 'n stuk van die rots aan die agterkant weggeruk. So word die trogeinde dan al hoe dieper. Bergmeer, dit vorm wanneer die ys in 'n trogeinde smelt. 'n Bergkam of 'n bergspits, hulle noem dit ook 'n mesrug. Dit is 'n skerp bergrif waar deur gletsers gevorm word, waar twee trogeindes rug aan rug loop. Daar vorm dit. Erosie maak dat die kante al hoe steiler raak. So jy weet hoe lyk 'n spits, dis iets wat skerp punt bo het. Dan 'n gletser trog of 'n U-vormige vallei. 'n Vallei wat gevorm word deur bewegende ys, naamlik 'n gletser. Dit is U-vormig omdat dit 'n massa ys is wat beweeg teen die helling af. En 'n fjord, wanneer 'n gletser eindig by die see, noem ons dit 'n fjord. So dis hoe 'n trog einde lyk. Sien jy, dis soos 'n bakkie waar al die ys saamkom en daar so vasvries, so bakkievormig in die berg. Daar is nog 'n voorbeeld van 'n trogeinde. Hier is voorbeeld van 'n bergmeer en 'n gletservallei. Voorbeeld van 'n bergspits, sien jy, dis so puntvormig.
En daar is een voorbeeld van een gletsjer daaronder en dan sê dit daarbo, waar een paar trogeindes ontmoet, vorm een bergkamp. Sien jy dis sulke riwe? En hier is een voorbeeld van een fjord. IJs-erosie landvorme wat aangaan. Je kan maar net skryf hangende van lei, jy hoef dan nou niks langs aan te skryf nie. Dan kan jy skryf kraalmeer of een paternostermeer. Dis een reeks mere op verskillende vlakke in een gletservallei. En dis dan klaar met die IJs-erosie landvorme. Nou doen ons die afsettingslandvorme. So ons kry 3. Morene, dis afsetting deur ijs, swerfblokke, rotse wat aan ijs vastvries en op ander plekke neergelaat word, en een dramlin, riwe wat vorm wanneer een gletser oor een morene beweeg. Nou gaan ek weer gou vir jou prentjies van hierdie wys. So hier is een voorbeeld van paternostermere, stom verskillende mere in een hange, in een vallei op verskillende vlakke. Voorbeeld van een dramlin.